Goeiedag, my liewe maat. Ons gesels vandag oor iets wat jy baie goed ken. As ek nou vir jou sou vra, wat is jou naam? Dan gaan jy dadelik vir my kan sê. Want mama en papa het vir jou 'n naam gegee toe jy gebore is. En dis mos hoe mense jou ken. Jy het mos ook 'n van. En jy ken jou naam en van. En van jongs af leer mama en papa vir jou, wat is jou naam, wat is jou van? Sodat jy weet. Maar nou partykeer, dan sê mama of papa of ouma of oupa, sê hulle vir jou iets anders, soos Liefie of Boeta of Sena. Dit noem ons 'n troetelnaampie. En jy weet sommer in jou hart, wanneer hulle dit vir jou sê, dan is hulle sommer lief vir jou. Dis so 'n liefdesnaampie, né? Maar jy weet ook, as mama jou naam hard sê, my naam is Diane. En as ek toe klein was, as my mama vir my gesê het, Diane, kom hier, dan het ek geweet, dalkies is daar moeilikheid. So, ons leer ons name ken en ander mense ken ons aan ons name. Juffrou by die skool, jy weet, as jy in die klas is en sy sê jou naam, dan weet jy mos, sy praat met jou. So, maats, ons moet onthou dat dinge wat ons doen en sê, is amper soos ons naam. Jy weet mos as jy in die kunstklas is en juffrou sê vir jou teken 'n prentjie, dan teken jy iets wat jy graag op die papier wil hê en wat jy graag wil hê sy moet sien. Maar weet julle wat? Deur dit wat ons sê met ons monde, teken ons ook 'n prentjie van wie ons is. Ja. Weet julle, nou kan ons partykeer dinge sê wat ander mense bly maak. Ons kan partykeer dinge sê wat ander mense hartseer maak. En dit is hoe ons dan geken word. As ek lelike dinge van ander mense sê en skinne oor mense en ongeskik is en nie die waarheid praat nie, weet julle wat? Dan ken mense my so en dit word amper soos my naam. Die ongeskikte een, of die een wat baie jok, of die een wat nie luister nie, of die een wat ongehoorsaam is. Ja, so word dit ons naam, maar die ander kant is ook waar. As ons vriendelik is, as ons mense groet, as ons gehoorsaam is, as ons altyd probeer om die waarheid te praat, as jy dinge sê wat ander mense se harte bly maak, dan leer mense jou ken en hulle sal dalkie sê, o, daai vriendelike seun, of daai vriendelike dogter, of daai een wat altyd so mooi met 'n mens praat, of dis so goed as hulle die seun of dogter my so altyd so mooi groet. Ja, dis soos jou naam, hulle leer jou so ken. Nou goed, maar weet julle wat? Dit, mens kan nou dit probeer, as mens iets lelik gesê het, kan mens iets daan doen. Dis nie alles verby nie, ons kan jammer sê. Maar nou is daar iets wat ons baie, baie mooi moet onthou. In Spreuke sê daar, in Spreuke 12 vers 18, sê die Bybel, daar is mense wat dinge sê wat ander hartseer maak. Maar ons kan ook mense leer ken wat dinge sê wat ander mense se harte bly maak. Die Bybel sê dit. So kom ons dink bietjie, gaan vir jou nou wys hoe werk dit. Hierso is 'n hart. Ek wys vir jou die hart. Daar is 'n hart. En nou weet julle mos, dinge wat ons sê, kom ons uit ons mond uit. So kom ek wys vir jou, hier het ek nou by my, ek sit die hart hier voor my neer, en hier het ek by my 'n buisie tandepaste. En nou gaan hierdie buisie tandepaste maak soos wanneer ons praat. Daar gaan die woorde kom ons uit jou mond. So die tandepaste kom uit die buisie, en dit val op die hart. Daar val dit nou op die hart. Ek gaan vir jou nou wys. Daar's die tandepaste nou op die hart. Nou sê maar, dit was nou, nou moet ons kies. Onthou, die Bybel het gesê, jy kan mense bly maak, of jy kan mense hartseer maak. En die Bybel sê eintlik, 'n wyse man, 'n slim man, sê dinge wat ander mense se harte bly maak. Nou sê nou maar, ek het nou iets baie leliks gesê van iemand, of vir iemand, of gejok, of
met iemand baie lelik gepraat. Nou wil ik het weggee en nou sê ek, ek is jammer. Kijk nou wat gebeur, maat. Daar vat ik dit nou weg. Kan ik het wegkry? Ek kan het niet wegkry nie. Dit bly daar. Dis minder, want hier sit het nou op my vinger. So dit bly daar. En nou kom, kyk bietjie hier. Kan ek nou hierdie tandepasta op my vinger? Kan ek het nou terugkry in die buisie? O nee, ek kan probeer. Maar ek kan nie. Dit bly uittrek. Ek kan probeer. Maats, en dit moet ons leer. Ons moet leer dat ons die dinge wat ons gesê het, moet ons bedink voor die tyd. En as ons wil nie geken word as die een wat ander mense seer maak nie, ons wil geken word as die een wat ander mense bly maak. So kom ons dink en ons lewe met ons mond, dat mense om ons weet, ons is Godse kinders. Mag dit vir jou sommer 'n Godse kind week wees. Goed gaan met elkeen van julle in hierdie week. Tot ziens.